Robin Hood en die Verjaarsdagpenny, 'n Walt Disney produksie. Dit was Skippy Konyn se verjaarsdag. "Veels geluk, Skippy," wens sy familie hom geluk. En dit was regtig 'n gelukkige dag vir hom, selfs al was daar nie eers geld vir 'n verjaarsdagkoek nie. Moeder Konyn gee vir Skippy 'n geskenkie. Skippy maak dit oop. "'n Penny! O, baie dankie," sê hy in sy noppies. Net toe kom die baljuw by die deur ingestap. Hy samel geld vir Prins John in. Hy gryp sommer Skippy se penny. "Haai, dis myne en dis nog gebuig ook," protesteer Skippy. "Maar 'n gebuigde penny is nog steeds geld," sê die baljuw, "en al die geld in die land behoort aan Prins John." Hy steek die penny in sy sak en loop. 'n Paar minute later kom Robin Hood daar aan. "Hoekom lyk almal so treurig?" vra hy. "Die baljuw het my verjaarsdagpenny gevat," sê Skippy ongelukkig. "'n Spesiale gebuigde penny." "Toe maar, Skippy," troos Robin hom. "Ek het vir jou 'n verjaarsdaggeskenk gebring, 'n pyl en boog." "Wat? Regtig?" roep Skippy opgewonde uit. "Nou kan ek 'n goeie boogskutter word, net soos jy, Robin." Skippy is baie trots op sy pyl en boog. "Jy het nog net 'n hoed nodig," sê Robin. Hy sit 'n hoed op Skippy se kop. "Perfek," sê almal. Robin hang die skyf buite op. Hy wys vir Skippy hoe om die pyle te skiet. Nie ver daarvandaan nie, ry Prins John saam met sy dienaar, Sir Sis, in 'n rubberbootjie op die rivier. Robin en Skippy kan hulle nie sien nie. Skippy begin oefen om te skiet. Sy eerste pyl trek te laag. Sy tweede pyl trek te wyd. Sy derde pyl trek hoog, te hoog. Die pyl skiet reg oor die muur. Dit tref Prins John se rubberboot. Sjorr! Die boot blaas af en dit begin sink. "Help! Ek verdrink!" skree Prins John. Sir Sis sê: "Die water is nie diep nie, prins." "Bly stil," sê Prins John. "As ek sê ek verdrink, dan verdrink ek." Robin Hood hoor die geskree. "Maak dat jy wegkom, Skippy. Gaan huis toe, gou," sê Robin vir die konyntjie. "Wie het daardie pyl geskiet? Tel my op dat ek kan sien," sê die prins vir sy wagte. Prins John kyk oor die muur en sien vir Robin Hood. "Ek is nou net op pad huis toe," sê Robin. "Totsiens." Prins John is smoorkwaad. "Vang daardie Robin Hood en sit hom in die tronk," sê hy vir die baljuw. Robin Hood woon in Sherwood Woud. Die baljuw stuur al sy manne in die woud in. Hulle soek oral na Robin. Maar hulle kry hom nêrens nie. Robin en sy vriende Klein John ken al die goeie wegkruipplekke. Robin en Klein John weet dat Prins John altyd die arme mense se geld vat. Hulle spring dadelik aan die werk en die twee spat in verskillende rigtings. Klein John kom by 'n tertverkoper. "Ek ruil jou terte, jou karretjie en jou klere vir 'n sak goud," sê Klein John. Die tertverkoper sê ingenome: "Goed so." Klein John trek die tertverkoper se klere aan. Hy stoot die karretjie in die straat af. Wat gaan Klein John nou doen? Hy wil die prins 'n streep trek. Hy wil hê Prins John moet dink hy het baie geld. Hy besluit toe om nie die terte te verkoop nie. Hy gee hulle sommer verniet weg. Prins John sien hoe hy die terte vir almal uitdeel. Die prins is baie verbaas. "Daardie tertverkoper moet baie ryk wees," sê Prins John. "Hy hoef nie eers sy terte te verkoop nie." "Is hy so ryk soos u, prins?" vra Sir Sis. "Dit sal ons nog moet sien," sê die prins. Die prins laat die tertverkoper roep. "Het jy 'n veilige plek om jou geld te bære?" vra die prins vriendelik. "O ja, u majesteit, in die Sherwood Woud," sê Klein John. "Selfs Robin Hood sal dit nooit kry nie." Ek sou darm graag 'n plek wou sien wat so veilig is, roep die prins verbaas uit. Ek sal u gaan wys," beloof Klein John. Die prins fluister vir Sir Sis: "Ons sal sorg dat ons al die dom tertverkopers se geld vat." Hulle klim almal in die koninklike koets en vertrek na die woud toe. Die baljuw en sy manne kom ook saam. Prins John vat sy goud ook saam. Sir Sis waarsku die prins: "Robin Hood sal probeer om dit te steel." "Bog," sê die prins, "ek gaan nooit elders heen sonder my goud nie." Toe hulle in die hartjie van die woud is, ontmoet hulle 'n towenaar. Dis natuurlik Robin Hood wat soos 'n towenaar aangetrek is. "Toertjies vir 'n penny," roep die towenaar. "Moenie stilhou nie, majesteit," smeek Sir Sis. "Miskien is Robin Hood hier naby." "Hou jou mond," beveel die prins. "Ek is dol oor towertoertjies. Baljuw, gee vir die man 'n penny." Die baljuw gee vir Robin 'n muntstuk. Dis Skippy se gebuigde penny. Skielik skree Klein John: "Pas op, Robin Hood is op pad! Ek sien hom. Steek u goud weg, Prins John." "Ons is gefop," skree Sir Sis. "Onsin," sê die prins. "Tertverkoper, sê vir my waar ek my goud kan wegsteek." "Gee die goud vir my," sê Klein John. "Ek sal dit gou vir u wegsteek." "Hier is dit. Vat dit, maak gou," skree die prins. Hy gee sy sakke goud vir Klein John. "Moenie bekommer nie," stel Klein John hom gerus. "Ek sal die goud oppas asof dit my eie is." Klein John verdwyn in die bosse in. Die towenaar sê: "Baljuw, hier is jou kans om 'n held te wees. Vang vir Robin Hood." Die baljuw sê: "Gee my penny terug." "Vergeet van die penny," gil die prins. "Gaan vang vir Robin." Die baljuw en sy manne storm in die woud in. Daar wag 'n koninklike verrassing vir Prins John en Sir Sis. Robin trek ewe skielik sy towenaarsklere uit. "Ek was nou net op pad," sê Robin. Hy lig sy hoed en sê: "Totsiens, julle twee." "Robin Hood het my 'n streep getrek," skree die prins. "Ek sal nooit weer my goud sien nie." "Ek het probeer om u te waarsku," sê Sir Sis. "Hou net jou mond," sê die prins. Robin Hood en Klein John hou nie die goud nie. Hulle gee dit vir die arme mense terug. Robin vat een sak goud na sy konynfamilie toe. Hy bring ook vir Skippy 'n verjaardagkoek. Al die konyne is gelukkig. En toe haal Robin nog iets uit. Hy gee dit vir Skippy. Dis sy gebuigde penny. "Ek het my penny teruggekry," sê Skippy opgewonde. "Dis die beste verjaardag wat ek nog ooit gehad het. En dit was danksy Robin Hood." Robin Hood and Little John walking through the forest, laughing back and forth at what the other has to say. Reminiscing this and that and having.